Dit is dag 2 van die BRICS-beraad in Johannesburg en die leiers van die 5 BRICS-lidlande debatteer woensdagmiddag agter geslote deure oor die toelating van nuwe lede tot die blok. Al 5 staatshoofde het nou aangedui dat hulle die uitbreiding van die alliansie steun. Dit nadat die Indiese eerste minister Narendra Modi aanvanklik Dinsdag op die eerste dag van die beraad versuim het om melding van die moontlike uitbreiding te maak. Meer as 20 lande het aansoek gedoen om by die blok aan te sluit. Dit sluit in Saudi-Arabië, die Verenigde Arabiese Emirate, Indonesië, Iran en Ethiopië in. Daar heers egter nog onduidelikheid oor die kriteria vir lande om by die groepering aan te sluit. Die Chinese president Xi Jinping het woensdag gesê hy is bly om ontwikkelende lande se groeiende entoesiasme rakende deelname aan BRICS te sien. Die Chinese president meen egter die blok behoort die BRICS-uitbreidingsproses te versnel om meer lande by die BRICS-familie te laat aansluit. Ek is Tanya Heinz vir Marula Media by die BRICS-beraad.